die toekomst geopenbaar in die lig van Gods ewige woord. Ons lese is en bly steeds, daar staan geskrywe. En ons vestig ons oë op God, ons vriend hier op aarde. Ons bid. Liefdevolle Vader, ons dankie dat ons in Jesus ons beste vriend het. Mag hy sy vertroosting aan ons harte skenk. Ons vra dit in Jesus naam. Amen. U kent teen hierdie tyd die beeld van Daniël 2, nie waar nie. Vier wereldryke, sedert die dae van Nebukadnesar, die koning van Babylon. Dan die voete en 10 tone. Uiteindelik die klip wat sonder die toedoen van mensehande losraak en al die koninkryke van die aarde verpletter en fynmaal. U onthou die vier diere van Daniël 7. Daar is hulle. En op die vierde dier, die 10 horings, waarvan 3 ontwortel is voor die klein horinkie. En die klein horinkie, met sy mens oë, met sy mond wat Gods lasterlik praat, en deur wie die Satan as engel van die lig, die kinders van God op 'n ongekende wyse sou uitroei en probeer verdelg van die aarde af. Hy is die seun van die verderf, die mens wat in die tempel van God sit en voorgee dat hy God op aarde is, soos Paulus sy verskyning binne in die kerk van God beskryf het, 'n wrede wolf tussen die skape van die Here. Daniël sê hierdie horinkie sou verskillend van die ander 7 wees wat oorgebly het. U moet dit asseblief goed begryp. Die 7 was politieke koninkryke. Hierdie 1 was 'n politieke mag ook, soos hulle, maar terselfde tyd ook 'n godsdienstige mag, 'n kerk. Hy sou groter word as al die ander, volgens die Here Daniël laat sien het. Die pausdom as politieke en kerklike mag het dan ook oor almal geheers in Europa vir meer as 1000 jaar en konings moes sy voete soen. Dis geskiedenis hierdie. Die pausdom het oppermagtig geword in 538 na Christus toe die laaste van die 3 koninkryke voor hom ontwortel is omdat hulle nie Rome sy geloofsbelydenis gehuldig het nie. Die geskiedskrywer Adolf Harnack maak hierdie insiggewende stelling in sy boek What is Christianity? Hy sê, die Romeinse ryk het nie gesterf nie, dit het net 'n verandering ondergaan. Die Romeinse kerk het hom op subtiele wyse in die plek van die Romeinse ryk ingewurm. Die kerk regeer die nasies. Kan u sien wat hier gebeur het na 476 na Christus toe Rome geval het? Ons lees wat die skrywer André Lagarde hieromtrent te sê het. Nee, die kerk sal nie in die graf neerdaal nie, dit sal die ryk oorleef. Uiteindelik staan 'n tweede ryk op, en van hierdie ryk sal die paus die meester wees, en meer as dit, hy sal die groot man van Europa wees, hy sal dikteer en koning sal hom gehoorsaam. The Latin Church in the Middle Ages, deur André Lagarde. Ons lees in Daniël 7, terwyl ek op die horings ag gee, kom daar 'n ander horingkie tussen hulle op, en 3 van die vorige horings is daarvoor ontwortel, en kyk, en hierdie horing was oë soos mens oë, en 'n mond wat groot dinge spreek, sy gestalte was groter as van die ander, en ek het gesien dat hierdie horing oorlog voer met die heiliges en hulle oorwin. In die jaar 538 na Christus het die 4de en laaste wêreldryk reeds verdwyn. Die Europese nasies begin hulle vestig oor Europa en die Rooms-Katolieke Kerk oefen mag uit oor die hele Europa. Kom ons kyk weer na ons profetiese lyn. Daar is dit voor ons. AB, Babylon. BC, Medo-Persië. CD, Griekeland. DE, Rome. Die Romeinse Ryk was in 476 na Christus feitelik daarmee heen. In die jaar 538 na Christus was die absolute heerskappy van die pausdom in die ewige stad Rome 'n voldonge feit. Nou kyk ons na daardie stuk pad van F na Z toe,
Zit is die einde van die wereld. Gee die Bijbel vir ons besonderhede, daaromtrent wonder ons. Ja, dank die Heere, daar is baie informatie oor die verloop van sake na 538 na Christus, toe die pausdom die drie nasies laat verdelg het. En die gebeure na 538 lees soos 'n speurverhaal. Weet u, die Bijbel gee vir ons die tydperk aan wat die pausdom oor Europa sou baas speel en regeer en die kinders van God sou doodmaak. Dit wil sê van die jaar 538 na Christus af, toe hy in Rome absoluut onantastbaar geword het. Daniël sê vir ons hoe lank hierdie tydperk sou wees. En hulle sal in sy hand oorgegee word gedurende 'n tyd en tye en die helfte van 'n tyd. Daniël 7 vers 25. En hulle, die kinders van God, sal in sy hand oorgegee word vir hierdie tydperk. Nou, hoe lank is hierdie tydperk, vra ons? 'N tyd en tye en die helfte van 'n tyd. Dit klink Grieks vir ons. In Daniël 12 lees ons van hierdie selfde tydperk. En hier hef 'n engel al by sy hande na die hemel op en sweer by die ewig lewende, dit is by God self, 'n tyd, tye en 'n halwe tyd. En as hulle die mag van die heilige volk geheel verstrooi het, sal al hierdie dinge vervul wees. Nou vriende, in Openbaring 12 vers 14 word dieselfde tydperk herhaal. Dit is so belangrik dat het oor en oor in die Bybel aangegee word. Kom ons kyk hoe lank hierdie tydperk is. Tyd is gelyk aan 1 jaar. Tye is gelyk aan 2 jaar. Halwe tyd is gelyk aan 'n halwe jaar. Dus altesaam 3,5 jaar of 42 maande of 1260 dae volgens die Bybel se berekening. Johannes skryf in Openbaring 12 en 13 oor dieselfde tydperk en daar noem hy dit dan ook 42 maande en 1260 dae. Tyd, tye en 'n halwe tyd is gelyk aan 1260 dae, is gelyk aan 42 maande. So gee die Bybel die tydperk baie spesifiek aan. Die pausdom sou dus vir 3,5 jaar of 42 maande of 1260 dae oor Europa heers. Ons lees. En 'n mond is aan hom gegee wat groot woorde en Gods lasteringe uitspreek en aan hom is mag gegee om dit 42 maande lang te doen. Openbaring 13 vers 5. Maar 3,5 jaar is mos maar 'n baie kort rukkie, vra iemand. As dit in die jaar 538 na Christus begin het, was dit verby in die jaar 541 na Christus. Maar het u opgelet sover, dat die profesie wat ons bestudeer het van die beeld van Daniël 2 af, heeltemal simbolies was? In Daniël 7 is die 4 diere simbole van 4 wêreldryke, die 10 horings simbole van 10 koninkryke. Lees dit toch self in Daniël. En die klein horinkie was 'n simbool van die magtige meedoenlose pausdom. As al hierdie waarhede dan in simboliese taal vir ons gegee is, moet ons noodwendig daarvan aflei dat die tydperk wat aangegee word ook simbolies moet wees. Die Here sou nie so 'n geweldige profesie gee vir 'n vervolging van 3,5 jaar nie. 3,5 jaar of 1260 dae is dus profetiese tyd. En hoe lank is 'n profetiese dag, vra ons nou? Dis 'n baie belangrike vraag hierdie. Maar ons kry die antwoord uit die Bybel. Dank die Here daarvoor. 40 dae vir elke dag 1 jaar. Numeri 14 vers 34. 40 dae lank vir elke jaar lê ek jou 1 dag op. Esegiel 4 vers 6. In die Bybel is 'n profetiese dag gelyk aan 1 volle letterlike jaar. Ek wil graag hê u moet dit onthou. 1260 dae is dus gelyk aan hoeveel jaar? Ja, 1260 jaar. Daar is die tydperk dan wat die pausdom oor Europa sou seëvier volgens die woord van God. Kom ons kyk nou weer na ons profetiese lyn.
Rome val in 476 na Christus. Die pausdom kry sy groot mag in 538 na Christus, nadat drie van die nasies voor hom ontwortel is. Nou, 538 plus 1260 geef vir ons 1798. 1798 is dus die datum wat die Bybel sê van besondere betekenis sou wees vir die pausdom en vir die kinders van God. Want dan sou sy mag gebreek word in 1798. Ons wil dadelik weet, het daar toe iets spesiaals in 1798 gebeur? En die antwoord is ja. Daar het iets dramatisch gebeur in Europa in 1798. Wat vra ons? Die Franse troepe van Napoleon Bonaparte het Rome toe gemarseer en die paus as hulle gevangene Frankryk toe gesleep, gestroop van al sy mag en sy posisie. Die magtige reus van Europa, wat vir meer as 1000 jaar koning en onderdaan laat sidder het, lê teen die aarde neergevel. Maar luister, nou kom ons voor 'n wesenlike probleem te staan. Kom ons lees in Daniël wat volgende op die program van God was. Dan word die koningskap en die heerskappy en die grootheid van die koninkryke onder die ganse hemel gegee aan die volk van die heiliges van die Allerhoogste. Hulle heerskappy is 'n ewige koninkryk. Hoe verstaan ons dinge nou? Toe God se oorlosie in 1798 slaan, word die pausdom teen die aarde gevel. Is 1798 dan nou nie die einde van die pausdom volgens Daniël nie? Ek wil hê jy moet besonder goed oplet na iets hier. Daniël se profesie aangaande die pausdom bring ons tot by die jaar 1798. Daarna sien hy hoe die koninkryke van die aarde aan die heiliges gegee word. Maar wat daar tussenin gebeur, van 1798 af tot by die wederkoms van Jesus, het die Here nie aan Daniël hier in besonderhede geopenbaar nie. Na 1798 sien Daniël net die einde van die wêreld. Maar nou roep die Here, as het ware 'n ander profeet nader. Hierdie profeet was die apostel Johannes. Onthou jy nog dat Daniël 7 'n aanvulling van Daniël 2 was? En is daar nou weer 'n aanvulling van Daniël 7, wil ons weet? Ja, daar is. Hierdie aanvulling is Openbaring 13. Openbaring die 13de hoofstuk. Die hele boek Openbaring is vir ons van die uiterste belang, maar Openbaring 13 verg ons besondere aandag. Openbaring 13 skilder vir ons in helder kleure die gebeure van 1798 af tot by Armageddon en die einde van die wêreld. Kom ons beskou nou Openbaring 13 van naderby. Jy sal dadelik merk dat dit uit twee dele bestaan. En die twee dele is eerstens die dier wat uit die see opkom en tweedens die dier wat uit die aarde opkom. Mag ek vir u sê dat daar koue rillings oor my gaan wanneer ek na hierdie twee diere kyk. Want met hierdie twee diere kom ons by die klimaks van die Antichrist se bloedige rol op aarde. Openbaring 13. Ek is God dankbaar dat hy aan ons hierdie profesie gegee het. Ek hoop u sal die hoofstuk van Openbaring 13 nooit vergeet nie. 'N engel staan hier by Johannes en hy wys hom die heel laaste twee belangrike diere of magte in die wêreld uit. Een uit die see en die ander uit die aarde. Nou wie is hierdie twee diere? Dis van lewensbelang om dit te weet, want as ons hierdie hoofstuk verder lees, sien ons hierdie twee diere rig die laaste uitdaging tot God en sy kinders op hierdie aarde. Die eerste is 'n luiperdier en dit kom uit die see uit op. Ons merk ook dadelik, dit is 'n godslasterlike mag wat ons lees. Die draak het om sy krag gegee en sy troon en groot mag. Openbaring 13 vers 2.
Wie is die draak wat hier die verraderlijke luiperdier sy graag en sy troon op die aarde gee? Kom ons lees dit. En die groot draak is neergewerp, die ou slang wat genoem word, duivel en Satan, wat die hele wereld verlei. Openbaring 12 vers 9. Die draak, die Satan dus, gee aan die luiperdier sy troon en sy groot mag. Dis belangrik. Wie is hier die luiperdier wat so direk onder die mag van die Satan staan? Dis een vraag van die uiterste belang hierdie. En ek wil graag kyk of u speurder kan speel en kan sê wie hier die luiperdier is. Leidrade word vir ons gegee in verse 5 tot 7 van Openbaring 13. En ek gee vir u hier die leidrade. Kan u vir my sê wie die dier is? Kom ons lees die raaisel. En een mond is aan hom gegee wat groot woorde en Gods lasteringe uitspreek. En aan hom is gegee om dit 42 maande lang te doen. Dit is ook aan hom gegee om oorlog te voer teen die heiliges en hulle te oorwin. En aan hom is mag gegee oor elke stam en taal en nasie. Ah, u weet uit vorige studies wie hier die luiperdier is, weet u nie? Dit is niks anders as die klein horinkie van Daniel 7 nie. So stem Bybelkommentator saam, die luiperdier is met ander woorde die pausdom van die donker eeuwe. In 1798 het die wereld gerekend, dat is verby met die pausdom. Maar al was die pausdom deur Berthier teen die aarde neergevel, het die pausdom uiteindelik weer opgestaan, al het het meer as 100 jaar lang geduur. Katholieke Europa het hier die verrysenis van Rome as 'n wonderwerk van God beskou. Jesus het uit die dood opgestaan deur die krag van God, sê hulle. Maar vriende, hier laat die Satan, die Antichrist, as het ware uit die dood het opstaan. En dan? Die Bybel het die antwoord. Ons lees Openbaring 13 vers 3. En ek het een van sy koppe gesien, net of dit dodelik gewond was. En sy dodelike wond is genees, en die hele wereld het verwonderd agter die dier aangegaan. En dan sê dit in vers 8, dat al die bewoners van die aarde hom sou aanbid, almal, behalwe hulle wat aan die Here getrou sou bly tot die einde toe. Daniel, onthou ons, het gesien hoe dat die pausdom 'n dodelike wond in 1798 toegedien is. Verder as dit het hy nie gesien nie, behalwe die koms van Jesus. Johannes sien echter hoe daar die dodelike wond weer genees. Johannes sien hoe die pausdom soos deur 'n wonderwerk teruggebring word van die graf af na 1798. Natuurlik het die hele katholieke wêreld wat nog gesteier het onder die aanslag van die protestantse hervorming aanvaar dis 'n wonderwerk van God, maar was dit? Die Bybel sê vir ons die teendeel. Dit sê die draak het om sy krag gegee en sy troon en groot mag, Openbaring 13 vers 2. Die draak is die Satan, en dan lees ons hier die verstommende woorde in vers 4. En hulle die draak aanbid wat die dier mag gegee het. En die dier aanbid en gesê, wie is aan die dier gelyk? Wie kan teen hom oorlog voer? Openbaring 13 vers 4. Kyk, sê die wêreld. Die grote en magtige Napoleon Bonaparte het teen die pausdom probeer oorlog voer en Napoleon word verban na 'n eensame eiland waar hy as banneling sterf. En die paus? Hy is terug op sy troon in Rome. Hy is weer 'n groot wêreldfiguur. Wie kan teen hom oorlog voer? En hulle het hom aanbid. En deur hom te aanbid, aanbid hulle die draak. So sê die woord van God vir ons. Weliswaar het die wond wat die pausdom ontvang het nie in een dag genees nie, maar in die jaar 1929 gebeur iets groots. Liewe medepelgrim, in die jaar 1929 is profesie vervul. Die pausse politieke magte is aan hom teruggegee en in 1929 word 'n verdrag tussen Mussolini en die Roomse kerk onderteken, waarin meer as 16 miljoen rand in kontant en meer as 22 miljoen rand in staatseffekte aan die Vatikaan oorbetaal word. Die herstel van die pausdom was merkwaardig.
Een Amerikaanse courant heeft die verdrag daar die geskiedkundige more in die jaar 1929 uitgegil in die volgende hoofdopskrifte. Mussolini en Gaspari onderteken historische verdrag. Wond van baie jaren genees. Ons lees het in die San Francisco Chronicle, dinsdag 12 februari 1929. 1929. Die Bijbel het hierdie dinge voorspel. En ek het een van sy koppe gesien, net of dit dodelijk gewond was, en sy dodelijke wond is genees. En die hele wereld het verwonderd achter die dier aangegaan. Openbaring 13 vers 3. Dinsdag 12 februari 1929. Het is hier bij ons. Die wond van baie jare genees. Die korante in Amerika gild het uit. Wond van baie jare genees. Hoor ons die profetiese oorlosie in die hemel die uur slaan. Lieve medepelgrim, ek wil u nie bang maak nie, maar die tyd vir hierdie wereld het baie, baie min geword. Of die wereld dit wil weet of nie. Kom ons kyk nou weer na ons profetiese lyn. 1798, die dodelike wond. 1929, die dodelike wond genees. En nou, na 1929, wat kan ons nou na 1929 verwag? Niks minder nie, lieve vriende, as die optrede van die tweede dier, wat saam met die eerste dier die wereld na Armageddon toe lei, na die einde van die aardse stryd toe, tussen God en die Satan. Nou, wie is hier die tweede dier? Kom ons vat sy spoor en kyk wie hy is. Die eerste dier het uit die see opgekom, lees ons. Wat beteken die see? Die Bybel gee ons die antwoord. Ons hoef nie te raai of te spekuleer of ons eie opinies hieromtrent te gee nie. En hy sê vir my, die waters wat jy gesien het, is volke en menigtes en nasies en tale, Openbaring 17 vers 15. Dis 'n baie belangrike teks hierdie. Openbaring 17 vers 15. Die waters wat jy gesien het, sê God, is volke en menigtes en nasies en tale. Die seewater staan dus vir nasies en volke. Die pausdom het sy ontstaan uit die nasies en die volkere van Europa gehad. Daarom is dit volkome reg om hom as 'n luiperdier uit die see, uit die volkere see te sien opkom. Maar die tweede dier, sê die Bybel, kom uit die aarde uit op en saam doen hulle verskriklike werk voor die einde. Dr. J.H.J. Grywenstein sê in sy boek Die Openbaring van Johannes, waar hy kommentaar lewer oor hierdie twee diere van Openbaring 13. Hy noem hulle die Satanse twee afskuwelike werktuie, wat die vernietiging van die ware kerk van Christus op aarde beoog. Met ander woorde, hierdie twee magte gaan saamspan onder die direkte aanvoering van die Satan om die regte aanbidding van God finaal van die aardbol af te vee. Dit is dan waarop ons as gelowiges wag in hierdie dag. En vriende, dit gaan iets ontsettends wees. Nou wie is hierdie dier wat uit die aarde opgekom het? In ons volgende studie oor die Antichrist moet ons absoluut die vergrootglas van die Here oor hier die tweede dier plaas, want hy is 'n superbedrieër. Johannes sê van hom, hy doen ook groot tekens, sodat hy selfs vuur uit die hemel laat neerdaal op die aarde voor die oë van die mense, en hy verlei die bewoners van die aarde deur die tekens wat hom gegee is. Wie is hier die dier? Ons volgende studie is dan spesiaal aan hom gewy, deel van die antichristelike drie-eenheid van die bose. En as ons miskien geneig is om bevrees te raak vir die toekoms, moet ons besef, daar is 'n drie-enige God in die hemel wat aan ons kant is. Ons moet dit besef.
Ons moet echter ook besef, ons is in 'n gekaapte vliegtuig. Oral om ons is daar kapers wat waansinnig geword het. Hulle wil God se skepping vernietig. Hulle weet hulle dag is hier. En jy voel die waansin en die desperate moordenaars aangroei, uur na uur, 'n uitbarsting gaan kom. En jy weet, daar is iewers diegene wat omgee. Maar die situasie lyk so hopeloos. Sal die redding betyds wees? Sal ons kan uithou tot die einde toe? Die duivel, rasend en waansinnig, maak hom gereed vir die laaste konfrontasie met God op aarde. Hy probeer al die gijselaars aan sy kant kry deur sluwe bedrog. Maar diegene wat hy nie kan ooreed om hulle by hom te skaar nie, sal hy binnenkort volgens die profesie in 'n finale hoek probeer vaskeer. God dank, daar is 'n Jesus om mee rekening te hou. Die Satan besef dit, en voordat Jesus optree, wil hy optree. Hoe? Ons moet kennis dra van hierdie laaste kranksinnige plan van ons vyand. Ons nader die klimaks van die eeuwe. Laat ons echter nie vrees nie. Jesus het ons nie op hierdie planeet vergeet nie. Hy het sy lewe vir ons afgelê. Hy weet wat lyding is. Ons sal nie bo ons kragte versoek word nie. Maar, vriende, ons sal moet kies. Kan Jesus op ons staat maak in hierdie laaste snikke van die wêreldse geskiedenis? Kom ons bid saam. Liewe Here, baie dankie dat ons kan weet wat om ons aan die gebeur is. Help ons om aan U getrou te wees, nou terwyl die son van die wêreld vir ewig aan die ondergaan is. Ons bid dit in Jesus naam. Amen.